Vir ons is die gemeenskap ongelooflik belangrik, want sonder die gemeenskap bestaan Innibos eintlik nie. Daarom is dit elke jaar vir ons regtig belangrik om projekte te doen waar ons in die gemeenskap betrokke is. En hierdie jaar het ons 'n spesiale projek waar ons die eerste Afrikaanse kunstefees gaan wees wat ons fees vir dowes toeganklik maak. Ons het een van ons toneelstukke wat ons 'n werkswinkel met dowes mee doen en hulle gaan die waarsêer bywoon met tolke wat al die dialoog vir hulle tolk. Jou pa sou so trots op jou gewees het, die eerste deploy wat matriek maak. Omdat televisie uit die wêreld waar ek eers gekom het en die verhoog eintlik baie sterk visueel is, is dit vir my so lekker dat hierdie visuele element van die verhoog nou vir die gemeenskap wat nie kan hoor nie beskikbaar gestel word, dat hulle dit kan beleef, dat hulle die emosies, die gevoelens, die boodskap kan kry. En selfs op die hoofverhoog het ons koreografie gedoen in gebaretaal wat vir dowe mense dit toeganklik maak om die musiek te geniet. Want jy soek my nie meer nie, soek my nie meer nie, en ek mis hoe dit was. Dat 'n dowe persoon die geleentheid kan kry om musiek te kan geniet live. Dit het my hoendervleis gegee. Superman, Batman, Iron Man, Spider-Man, wees sal die wêreld vir jou aanvat, vir jou 'n hero wees. Ek geniet die musiek ongelooflik, veral wanneer die tolk daar is. Wanneer daar nie 'n tolk by is nie, dan verstaan ek nie die musiek nie. Maar wanneer die tolk daar is, dan ervaar ek dit. Die musiek is ook baie hard, so jy voel die vibrasies as 'n dowe persoon. Hierdie is nie net oor die musiek nie, dit gaan ook oor die hart en hierdie jaar is Innibos 'n fees met hart. Dis die internasionale teken vir ek's lief vir jou. As ek weet dis te laat. Hoe volg Ek is lief vir jou.